Goeienaand allemaal. Baie welkom bij ons eerste aand van ons week van gebed, wat handel oor gebed. En kan nou een meer gepaste manier wees om hierdie aand te beginnen als om jy stil te word voor die Here en saam te bid. So kom ons by die hoofde. Heilige Vader, wat een voorreg is het vir ons om vanavond bij mekaar te komen, om te kan leer oor gebed, oor hoe om met U te communiceren. Ons wil die naam groot maken, ons wil die loof en prijs, want U is die almachtige Skepper God. En het is een voorreg voor ons om met U te kan communiceren. En terwijl ons die skrif gaan gebruiken as die basis van wat ons gaan studeren, wil ons vragen dat U deur die Heilige Geest sal lei. Want om die skrif te bestudeer sonder die leiding van die Geest, sal ons niks baat nie. Wil U ons verstand oopmaak en ons gedagtes helder maak, dat ons sal verstaan wat ons bestudeer, en ons harte oopmaak, zodat ons het kan deel maak van ons levens. Dit bid ek in Jesus naam. Amen. Eerste lezing wat ons na gaan kyk, gaan juist oor wat is gebed. Maar nou wil ek een bietjie van een alternatieve manier gebruik om vandaag te kyk na wat is gebed, deur te begin en te vraag, wat is gebed nie? Somtijds is het sinvol om te gaan kyk wat iets nie is nie, zodat jy wanneer jy praat oor wat het is, al klaar die lijnen een bietjie nauwer getrek het. Makkelijker kan verstaan van wat is uitgesluit en wat is ingesluit. So die eerste wat ons nou gaan kyk, is wat is gebed nie? En ons sien gebed is nie een monoloog nie. In baie mense se gebedslewe is gebed vir hulle tyd wanneer hulle die Here iets kan vra, of om kan sê dankie. En dit is waar hulle gebedslewe eindig. Maar gebed is nie bedoel om een monoloog te wees nie. Gebed is bedoel om gesprek te wees met God. Nou, ek wil graag derentyd gebruik maak van die voorbeeld van wanneer een man met sy vrou sal communiceer. Want communicatie is toch die basis van enige verhouding. Als dit net die man in die verhouding is wat die altyd die praatwerk doen, dan kan ons sien daar is iets nie gezond in die verhouding nie. Het is net die een wat praat, en die ander een moet die hele tijd luister. Dit moet een gesprek wees wat wederzijds gaan vir die verhouding om sinvol te wees. En is precies diezelfde met gebed. Gebed spreek van ons verhouding met God. So ons moet dan uit die aard van die saak tyd maak daarvoor om nie net te praat nie, maar ook te luister. Maar al wat ons nou gaan vastmaak, is dat gebed nie een monoloog is nie. Dis nie net ons wat praat nie. Daar is meer wat daarby kom. Dan sien ons dat gebed is ook nie een formule of een rympie nie. En dan sal jy op die skyfie sien dat ek spesifiek daar gesê het, die Onse Vader. Mense is so geneig om een gebed te leer soos een rympie en dan die rympie op te sê, dat daar nie meer hart in die gebed is nie. Ek gaan vir jy nog een voorbeeld noem. Ons hoor dikwels as mense aan tafel gaan sit, dat die persoon sal bid: Seun Vader, wat ons eet, laat ons nooit die naam vergeet. Amen. Is dit werkelijk een oprechte gebed? Of is dit een rympie wat ons nou maar net reciteer in skyn van gebed? Gebed is nie een rympie nie. Gebed is nie net iets wat ons opsê, wat ons gememoriseer het nie. Gebed is meer as dit. Dit is meer as net iets wat ek geleer het. Daar moet hart in wees. Ons sien in een boek met die naam Uittreksels uit die Getuienisgeskrifte,
dat daar staan, die onze Vader is niet bedoeld om als blote vorm opgezet te worden, maar dus een voorbeeld van wat ons gebeden behoort te wees, eenvoudig, ernstig, veelomvattend. Maak je behoeftes aan die Heere bekend door een eenvoudige gebed en betuig je dank vir sy seëninge. Jy sien, dit gaan voorbij net een rympie. Die onze Vader is voor ons gegee as een basisse raamwerk om voor ons te vertellen wat sy elemente in gebed behoort te wees. Zodat ons die raamwerk kan toepassen en vul met ons eie emoties, met dit wat uit ons hart uitkom wat ons met die Heere wil deel. Maar om dit woordeliks net so te sê, sonder dat ons werkelijk ons hart oopmaak, dit is niet werkelijk gebed nie. Ek het bij een geleentheid met een dame gepraat wat voor mij baie kwaad was, omdat ik gesê het, die onze Vader is niet die perfecte gebed, woordeliks nie. Ek het vir haar gesê wat ons nou behandel. Dit is een raamwerk, dit is een voorbeeld wat voor ons gegee is. En sy het gevoel, maar dit is die perfecte gebed. Toe vraag ek haar net een vraag. As die onze Vader die perfecte gebed is, waarom toe Jesus sy benauwdheid ervaar in die tuin van Getsemane, kies hy om een ander gebed te bid? En niet dan die perfecte gebed, as die onze Vader die perfecte gebed was nie. Ons sien dat Jesus die onze Vader niet in zijn eigen gebedslewe gebruik het nie. Dit was een raamwerk wat hij gebruik het om die disciples te leer hoe hulle behoort te bid. Waarom sê ek Jesus het dit nooit gebid nie? As ons gaan kyk na wat in die gebed gesê word, dan sê hy spesifiek, vergeef ons ons sondes. Het Jesus gesondig? Het hy nodig gehad om te vragen vir vergifnis vir sondes? Nee. Jy sien, hy het homself, toe hy die voorbeeld van die onze Vader gee, letterlijk gevat en in die skoene geplaas van die sondaar. En dit gebid, asof hy een van hulle was, om vir hulle die voorbeeld te gee van hoe hulle as sondaars behoort te bid. Dan sien ons dus ook, uit die aard van die saak, is dit nie een rympie of net een formule is nie, is dit ook nie een uitelijke herhaling van woorde nie. Want dit is precies waar ons gaan opeindig, as ons een rympie net oor en oor gaan opsê. Dit is net een uitelijke herhaling van woorde. Daar is nie hart in nie. Daar is nie wese in nie. En in communicatie, vooral tussen twee mensen, waar daar een vaste verhouding is, moet die persoonlijkheid van die persoon ook uitkom. Ek gaan die voorbeeld gebruik as een man elke keer voor zijn vrouw precies diezelfde woorden zou zeggen: "O, jy lyk so mooi vandaag. Mooier as jy nog ooit gelyk het." En elke liewe dag, twee of drie keer, sê hy van: "O, jy lyk so mooi vandaag. Mooier as jy nog ooit gelyk het." Kan ek vir u waarborg dat by die einde van die eerste week gaan die vrou begin wonder, is dit waar? Want is elke keer diezelfde ding. Is elke keer diezelfde rympie. En dan gaan ze begin wonder, maar is daar hart achter dit? Diezelfde met ons communicatie met die Heere. Dan, baie belangrike aspek. Gebed is nie een optionele extra in die gelovige se lewe nie. Baie mense sal getuig daarvan dat hulle 'n lewende verhouding met die Here het. Maar wanneer mens met hulle gesels oor gebed, dan kom iets achter dat hulle gebedslewe bestaan letterlik uit miskien 3 of 5 minute in die oggend en 3 of 5 minute in die aand wat hulle vinnig 'n gebed opsê. As daar nie communicatie is nie, is daar nie een verhouding nie. So gebed sê baie meer as net een fractie van tijd in die ochtend
fractie van tijd in die aand, dit spreek van een levende verhouding met die Heere. Gebed is niet een rituele gebruik van toverwoorde nie. Nou, gewoonlik as mens praat van toverwoorde in een kerk, dan reis die mense sy nekhare sommer. Wat bedoel ik daarbij? Baie mense sal in een tijd van nood baie vinnig een gebed opskiet en denk dat omdat hulle in die einde van die gebed sê, in die naam van Jesus, dan gaan dinge nou ewerskielik begin gebeur. Terwijl daar geen verhouding is nie. Dis nie hulle gewoonte om in communicatie met die Here te wees nie. Dis nie hulle leefstyl nie. En dan denk hulle maar, as ek daai woorde gebruik, dan moet het gebeur, want ek het die woorde gebruik. Daar bestaan nie in gebed een ding soos toverwoorde wat die gebed maak werk nie. Ons gaan deur die loop van hierdie week, soos dat ons dieper en dieper in gebed gaan indelf en kyk uit watter elemente gebed bestaan en ook wat is die struikelblokke wat mense ervaar, dit wat maak dat gebed nie beantwoord word nie. Gaan ons sien, daar is nie een ding soos toverwoordjies wat die ding laat werk nie. Hierdie is nie een of ander magiese ding wat ons doen nie. Dit gaan oor een verhouding met een levende God wat maak of gebed krachtig, actief, werkend is of nie. Dit gaan nie net oor woorde nie. So nou dat ons weet wat gebed nie is nie, kom ons gaan kyk na wat gebed wel is. Gebed is die activiteit van communikeer met God. Dis om met hom te praat. Dit gaan in twee rigtings. Dis 'n twee gesprek. Dit gaan oor praat en luister. Nou is ek al verskeie kere deur mense gevra, maar waarom word my gebede nie beantwoord nie? En die eerste ding wat ek wil weet, hoeveel tyd maak jy om te luister? En in die oorgrote meerderheid van gevalle, sê hulle vir my, maar wat bedoel jy nou? Hoe bedoel jy ek moet bid en dan luister? Jy sien as ek kan terugkom na die voorbeeld van 'n verhouding tussen 'n man en vrou. As die man met die vrou praat, en die oomblik wat hy klaar gepraat het, draai om en hy loop weg, dan het sy nie die geleentheid om te antwoord nie. Sy het nie die geleentheid om die behoefte wat hy genoem het, te kan vervul nie. Dis dieselfde met ons communicatie met die Here. Ons vra die Here dikwels vir sekere goed, maar ons skep nie die geleentheid vir hom om te antwoord nie. Nou is die vraag, hoe antwoord hy? As ons gaan kyk na wat die Bybel vir ons sê, dan sal ons verskeie voorbeelde kry in die skrif waar mense hoorbaar die stem van die Here gehoor het. Hulle het hulle antwoord direk uit die mond van die Here gekry. Maar in my eie lewe het ek het nog nooit ervaar. Daarmee sê ek nie dat dit nie meer kan gebeur nie. Iemand mag dalk weer so ervaring hê. Maar in my lewe het hy my die meeste van die kere geantwoord deur sy woord, deurdat hy vir my 'n antwoord gee vanuit die Bybel uit. Of dat hy met my praat deur ander mense, iemand wat dikwels nie eers weet wat se behoefte ek vir die Here genoem het nie. Maar hulle kom na my toe en in 'n gesprek noem hulle iets wat vir my klarigheid gee oor die situasie wat ek ervaar. So gebruik hy verskillende mense en situasies ook om antwoorde te gee. Maar by ander tye maak hy mense gedagte helder dat jy duideliker insig kry oor die probleem wat jy voor sy voete gelê het. En eweskielik, sonder dat dit uit eie gedagte uitkom, is dit asof 'n mens net eweskielik helderheid het en besef
Maar dit is die antwoord op mijn oplossing. En ik geloof vast, dit komt direct van die Here af. Want zelf het ek dikwijls nie die insig gehad oor die probleem nie, vir die rede dit my om te vat. En eweskielik geef mens wysheid en kennis om die situasie te kan hanteer. Dan, gebed is die barometer van die geestelike lewe. Die geestelike lewe is een directe verhouding tot die stand van die gebedslewe. Nou kan jy vir my sê, maar waar kom jy daar? Hoe verstaan jy dit? Kom ek verduidelik vir u waarom dit my siening is. Ek het al baie keer te doen gekry met docenten op universiteit wat een fenomenale bybelkennis het. Hulle ken hulle bybels baie, baie goed. Maar hulle het geen levende verhouding met die Here nie. Ek dink aan een spesifieke docent wat vir my bybelkunde aangebied het. Wat pertinent gesê het, enige iemand wat beweer dat hulle Jesus gesien het in een verreese toestand, dat hy opgestaan het uit die dood uit, het gehallucineer. Sy glo glad nie in die opstanding nie. Glad nie. Maar sy ken die Bybel. Daarom kan ek nie sê dat die studie van die Bybel die barometer van geestelike lewe is nie. Maar ek het toch nooit iemand tegengekom wat een levende, actieve gebedslewe het, wat kwaliteit tyd met die Here spandeer in gebed, wat nie een levende verhouding met hom het nie. Want waarom gaan mens tyd investeer in gebed? Juist omdat dit spreek van jou verhouding met die Here. Vir daai rede sê ek, as daar iets is, waarin mens min of meer kan meet wat een mens se geestelike lewe se toestand is, is het juist jou gebedslewe. Meer as enig iets anders. In een boek met die naam Education, staan daar op bladsy 162, gebed is een noodzakelijkheid, want dit is die lewe van die siel. Gesinsgebed, publieke gebed, het een plek. Maar dit is die geheime gemeenskap met God, wat die lewe van die siel is. En wat daar bedoel word met geheime, is juist daai persoonlike gemeenskap met God. Die context waarin ons gebed gaan bestudeer hierdie week, is nie die context van korporatieve gebed binnen in 'n kerk, of wanneer mens om die eetkamertafel sit nie. Die gebed waarop ons gaan focus, is die stilte tyd wat ons saam met die Here spandeer. Daar wanneer ons alleen met hom is, en ons harte kan oopmaak. Want daar is elemente wat ter sprake gaan kom in ons persoonlike verhouding met die Here in gebed, wat mense nie aan tafel gaan kry nie, en wat mense nie in die gemeente gaan kry nie. So ons focus is in gebed as een persoonlike communicatiemiddel, een intieme tydperk, een seisoen wat ons met die Here spandeer in gebed. Dan, gebed is die geleentheid waar die karakter verander word deur blootstelling aan God se teenwoordigheid. Uit 'n boek met die naam God's Amazing Grace kry ek die volgende. As ons 'n karakter wil ontwikkel wat vir God aanneemlik is, moet ons die korrekte gewoontes aanleer in ons godsdienstige lewe. Daaglikse gebed is net so belangrik vir groei in genade en vir die geestelike lewe self, soos temporele voedsel vir ons fisiese welstand is. Ons moet die gewoonte aanleer om ons gedagtes gereeld tot God te rig in gebed. Wat sy hierso sê, is dat soos wat voedsel absoluut noodsaaklik is vir ons fisiese liggame, net so is gebed nodig vir die fisiese of vir die geestelike welstand van ons geestes toestand. Nou wil ek vir u vra,
as wat hier gesê word waar is, en ons moet ons lewens gaan meet. Hoeveel geestelike voedsel neem ons in? Is dit genoeg om te kan sê, maar ek is geestelik gesond? Is dit genoeg om aan die lewe te kan bly, geestelik gesproke? Verder sê sy, gebed is die hemels verordende weg tot sukses in die konflik met sonde en die ontwikkeling van 'n christelike karakter. Die goddelike invloed wat die antwoord op 'n gebed van geloof vergesel, sal in die siel van die bidder alles vermag wat hy of sy vra vir die vergifnis van sonde, vir die Heilige Gees, vir 'n christelike geaardheid, vir wysheid en krag om sy werk te doen, vir enige gawe wat hy beloof het, kan ons vra, en die belofte is dit, sal julle ontvang. Dit sal julle ontvang. Verder het ek hierdie aanhaling ook gekry. Bestudeer die karakter van God, deur Christus te aanskou, deur hom te soek in geloof en gebed, kan jy word soos hy. Ons karakters kan verander word hoe nader ons in verhouding aan die Here kom. Hoe meer ons blootstelling het aan die Vader deur gebed, hoe meer ons deur Christus ons lewens voor hom neerlê, hoe meer kan hy ons karakters verander. Sien, dit werk eintlik op 'n baie eenvoudige beginsel. Die Here forceer hom nooit op enige iemand nie. En wanneer ons bid en ons harte voor hom oopmaak en ons lê 'n sekere probleem in ons karakter voor hom neer, om byvoorbeeld te sê, Here, ek het 'n probleem met woede. Ek word vinnig kwaad. Of Here, ek is jaloers. En ons gee daai probleem vir hom, ons lê dit voor hom neer. Dan forceer hy homself nie op ons nie, ons het dit vir hom gegee. Dan kan hy daarmee werk. Dan kan hy ons foute begin regmaak en kan ons karakter begin verander om te word soos wat hy dit wil hê. Soos wat Christus se karakter was toe hy op aarde gewandel het. Dan, gebed is ons bron van krag. As ons gaan kyk na die lewe van Christus, dan moet ons besef, Christus was foutloos, sonder sonde. En nog steeds het Christus self elke dag tyd gemaak om te spandeer in gebed met die Vader. Elke dag het hy die Vader aangeroep. Nou as 'n foutlose, sondelose mens op aarde dit moes doen, as hy daar sy krag geput het, hoeveel te meer het u en ek wat sonde doen, wat foute maak, dit nie nodig nie. Ons kan nie bekostig om 'n dag deur te gaan sonder om kwaliteit tyd te spandeer en die aangesig van die Here te soek met ons hele wese nie. Christus is ons perfekte voorbeeld. As hy 'n punt daarvan gemaak het om tyd te maak om met die Here te spandeer, hoeveel te meer moet ons dit nie ook doen nie. Hy wat die woord bedien, moet self leef in bewuste, eerlikse gemeenskap met God deur gebed en die studie van die woord, want daarin is die bron van krag. Gemeenskap met God sal aan die predikant se pogings 'n krag gee groter as die invloed van sy prediking. Van sulke krag moet hy homself nie ontneem nie. Dit kom uit 'n boek met die naam Handelinge van die Apostels. En hierdie is baie waar. As 'n predikant uit sy eie krag uit
prediking sou voortbring, dan is die krag daarvan beperk tot sy eie vermoëns. Maar as hy 'n lewende verhouding met die almagtige God het, as 'n instrument gebruik word in die hand van God, as hy luister na die leiding van die Heilige Gees, dan sal die krag van sy prediking aansienlik verder gaan, want dan kom dit nie uit sy krag uit nie, maar dan is dit God gedrewe. Dan bestaan sy prediking uit die krag van God, wat die mense ver oorskry. Die idee dat gebed nie noodsaaklik is, is een van Satan se mees suksesvolle planne om siele te ruïneer. Gebed is gemeenskap met God, die fontein van wysheid, die bron van krag en vrede en geluk. Satan is bewus van die waarde van gebed en hy sal alles in sy vermoë doen om ons te verhoed om tyd in gebed te spandeer. As hy weet, dit is die plek waar die gelowige sy krag vandaan kry, dan maak dit net sin dat hy struikelblokke in die weg gaan gooi. Want hy weet, as jy die kragbron verwyder, dan is die mens absoluut weerloos. Hy kan nie bly staan nie. En dis hoe dit met ons is. Ons kan uit ons eie uit nie bly staan teen die aanslag van Satan nie. Ons het nodig om in te skakel by die kragbron. En die manier hoe ons dit doen, is deur te bid. Tyd in gebed met die Here te spandeer. Dit was deur gebed en gemeenskap met God, dat Henog in staat gestel is om die verval wat in die wêreld is deur lus te ontvlug. Ons lewe in die gevare van die laaste dae en ons moet krag ontvang van daardie selfde bron. Ons moet met God wandel. 'N vervreemding van die wêreld word van ons verwag, want ons kan nie vry van sy besoedeling bly tensy ons nie die voorbeeld van die gelowige Henog volg nie. Henog het 'n pad saam met die Here gestap. Die skrif sê vir ons en Henog het met God gewandel. Was dit 'n fisiese wandel met God? Nee, dit was nie soos Adam en Eva in die tuin van Eden nie. So wat bedoel die woord as hy sê Henog het met God gewandel? Dit beteken daar was 'n noue band. Die verhouding was van so 'n aard dat dit beskryf word as hulle het saam gewandel, met mekaar gekommunikeer, saam die pad gestap. En dis hoe dit met ons moet wees. Nie 'n vinnige saamstap, 5 minute in die oggend en 5 minute in die aand nie, maar 'n daadwerklike, diepliggende verhouding waar daar deurentyd kommunikasie is, waar ons deurentyd ons krag en ons rigting kan kry van die Here af. As ons dit nie doen, dan maak ons staat op ons eie krag en dit is nutteloos. Ons gaan môre aand spesifiek kyk na hoe moet ons bid. Want die eerste vraag nadat ons besef ons het nodig om te bid is maar hoe. Nou daar's nie 'n perfekte formule nie. Daar's wel raamwerke wat al die elemente vir ons gee wat ons nodig het om te weet hoe. En môre gaan ons dit bestudeer en kyk wat is nodig, waaruit moet gebed bestaan. En ek kan vir u waarborg, jy gaan 'n paar dinge môre aand hoor wat jy nie geweet het nie. Aspekte wat ter sprake kom in gebed
wat die mond sal het oophang. So moet dit nie misloop nie. Maar tot dan, kom ons bid saam. Heilige Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons vanavond gehad het om te kyk wat gebed is en ook te kan verstaan wat gebed nie is nie. Maar hierdie was nog inleidend en ek wil vra dat U ons sal lei deur hierdie hele week deur die Gees om te kan verstaan hoe moet ons bid? Wat is die hindernisse in gebed? Wat is vas in gebed? En die dinge wat ons verder gaan bestudeer. Wil U ons nou al reeds begin sensitief maak in ons gees? Deur U gees. Om ontvanklik te wees vir wat ons gaan bestudeer. Want juis in gebed lê ons verhouding met U. Wil U ons veilig bewaar en ons veilig môre aan terugbring sodat ons meer kan leer van hoe om met U te kommunikeer. Bid ek in Jesus naam. Amen.